Lieve broer en zuster, Entureta Tinus en al jullie ander wat volgend hier is, ek is ook bewust daarvan dat heel wat mense daar op andere plekken of vanuit andere plekken kyk met die nieuwe manier van waarin COVID ons dwing om oor die afstand te kijken, so ook die mense wat met streamdiensten of videodiensten of waar ook al kyk. Goeiemorgen en hartelijk welkom in Brackenfell. Dankie dat u moeite doen om vanoggend hierdie familie bij te staan en te troos. En ek het te vermoede, dis veel meer as dit. Dis nie net bystaan en troos, dis sommer net kom saam hartseer wees en saam huil en saam groet. Want ons is allemaal maar eindelijk een groot familie en dit sê vir ons iets van die mens wie sy siel was. Kom ons gaan soek ons troos by die Here. Here, baie dankie dat ons vanoggend 'n plek het, 'n skuilte waar ons kan kom stil raak, waar ons hoop om getroos te word en waar ons vraag kan vraag en waar ons kan hartseer wees, kan groet, en waar ons ook kan dankie kom sê, Here, en waar ons kan afgee, en vir u kan kom dankie sê vir die lewe van 'n prachtige mens, en waar ons haar te ruste kan kom lê, waar ons u gees kan vra om vir ons te troos en hierdie familie in die besonder met u kragvolle bystand van te verseker. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broer, suster, die COVID maak ons nou dat ons alles wat veronderstel is om deel te wees van in 'n kerk, soos om te kan saam sing, en te kan congregate, ook met na nuwe oë mee gekyk word, en so mag ons ongelukkig ook nie met ons samekomste sing nie, so kom ons aanvaar dit, dat ons nie vanoggend daar liedere gaan wees wat ons gaan sing en so aan nie. Ek dink wat ek heel eerste gaan doen is, die familie het vir Martie gevra om huldeblyk te doen vanoggend, en sy self is klaarblyklik ongesteld, maar toe het sy 'n video saamgestel, so ek gaan geleentheid gee dat ons nou eers gou na hierdie huldeblyk kyk, en saam met Martie dan 'n bietjie na die lewe van Cecile kyk, en dan sal ek graag daarna 'n paar woorde met ons deel. Dit is Cecile, Hentie en Tinus. Ek wil regtig vanoggend vir julle sê baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ek het om iets oor my geliefde vriendin te kan sê. Weet julle, ons stap 'n pad van 31 jaar. En as ek oor hierdie 31 jaar dink, dan onthou ek net die mooiste herinneringe. Dis hoekom ek besluit het vir hierdie sprinkelvriendin van my, wat ek beskou as 'n vonkelvrou, kan ek nie swart aantrek. Ek moet iets helder en kleurvol aantrek, want dit is soos wat haar lewe en haar persoonlikheid was. En daarom, ten spyte van die verbod op alkohol, het ek 'n glasie vonkelwyn. Want haar lewe is iets om te vier. Dit is iets om 'n diepe rou te voel. My Cecile se pad begin in 1989 by Laerskool Universiteit, toe ek as 'n proefstudent daar begin het. Dit was nie lank nie, toe ons by mekaar gevind het 'n wonderlike vriendskap begin. Ek het Cecile leer ken rondom die kombuistafel van Tannie Margaret, rondom 'n heerlike ete van wilspastei. Ek was aanvanklik verstom oor hierdie familie wat almal gelyk praat. Maar ek het vinnig geleer, hou jou oog op die bal soos 'n goeie tennisspeler en dan gaan jy een gesprek kan voer. Oom Isak was op daardie stadium al oorlede en hierdie mense se gasvryheid en hartlikheid het vir my as beginner onderwyser ongelooflik baie beteken. Ek het Cecile leer ken as 'n onderwyseres, passievol in hoofletters.
Elke kind was vir haar belangrik. Dit het nie saak gemaak wat sy vaardighede op 'n gegewe tyd is of wat sy toekomstige potensiaal was. Vir Cecile was dit ongelooflik belangrik dat daardie kind ontwikkel tot die mens wat God wou hê hy moet ontwikkel. Daar was ook baie humoristiese geleenthede. Baie jare gelede het sy 'n seentjie na klas gehad. Vandag is hy 'n groot man, volwasse met sy eie gesin en beklee 'n baie belangrike pos. Hy was sosiaal nogal redelik geïnhibeerd, maar baie lief vir musiek. So het Cecile baie vinnig agtergekom. Om hom te bereik, sal sy musiek moet kombineer met wat sy ook al doen. Baie keer as ek by haar klas verbygestap het, dan was Cecile en hierdie seentjie besig om te dans op een of ander liedjie wat Cecile besig was om te neerie. En so het sy hierdie knaap geleer om aan sy dop uit te kruip, want hy was by juffrou Cecile in die klas, met 'n hart vir 'n kind, ongeag wie en wat jy was. Cecile het baie vinnig beweeg van 'n posvlak 1 onderwyser na 'n posvlak 2 onderwyser as die departementshoof. Ek onthou die tydperk toe dokter Brandt die hoof by in Eversdal was en die gebraakte IGO se kop uitgesteek het. Ons grondslagfase het naweke gesit om uitkomste uit te werk, om ons program nie te laat inpas by die verwagting wat die departement van ons gehad het. Vir Cecile was dit voor die hand liggend. Dit het op ons tafel geland en ons gaan 'n plan maak om dit op te los. Hoe getrou was dit nie aan haar aard? Maak nie saak wat na haar kant toe gekom het. Sy het 'n plan gemaak, sy het skouer teen die wiel gesit en 'n oplossing was voor die hand liggend. Ek onthou so goed hierdie tydperk, die kohesie en warmte wat daar tussen die personeel was. Hoeveel omgee daar was. Hoe ons mekaar se laste en vreugdes gedra het. En weet julle wat so interessant, na baie jare as ek en Cecile gesels het oor onderwys, het ons altyd dit weer herbesoek, die wonderlike tyd wat jy verstaan toe beleef het. 2020 was vir Cecile 'n baie moeilike onderwysjaar. Ek dink almal wat in onderwys staan, besef wat 'n moeilike jaar dit was. Toe ek die oggend hoor Cecile is oorlede, het ek gaan luister na stemboodskappe wat sy oor die afgelope 3 jaar vir my gestuur het. En wat elke keer duidelik na vore gekom het as ek 'n stemboodskap geluister het, veral in 2020 is: "Sis, ons wil graag by jou kom kuier, maar ek het skoolwerk om te doen." Weet julle, in 'n terugblik is mos altyd 'n perfekte wetenskap. En ek dink as daar iets is wat ons kan leer uit hierdie stemboodskappe van Cecile is dit: kry iewers 'n balans in jou lewe. Spandeer genoeg tyd met die mense wat vir jou belangrik is. Die mense vir wie jy liefhet. En doen dinge wat vir jou lekker is en wat jy mooi herinneringe kan bymekaar maak. Dan gaan ek gou-gou 'n draai maak by haar persoonlike lewe. As ek regtig lus was vir 'n avontuur, dan het ek vir Cecile gevra of ek saam met haar kan ry na een of ander onderwysgeleentheid. Dit was jare gelede, sy het nog die blou Opel Kadett gehad. Eendag is ek en sy op pad vir 'n onderwysvergadering by Oorbos Noord gedag is daar in McIntyre Straat, Parel. Almal van julle weet, daar is 'n verkeerssirkel. Cecile was hierdie stange beet gehad, ek was net die passasier. Ons is die hele paar keer rondom daai verkeerssirkel, totdat Cecile vir my gesê het: "Sis, wanneer moet ek nou oorbeweeg in McIntyre Straat, want hier kom dan nou almekaar motors." Dankie gode, 'n geleentheid het gekom en dit was die laaste keer wat die blou oupa na Oorbos Noord of die destydse onderwyssentrum gereis het. Gisteraand gesels ek met my man so en ek vra vir hom so terloops: "As jy aan Cecile dink, wat is vir jou die mees kenmerkendste eienskap van haar?" Sonder om te aarzel het hy gesê: "Ag, gasvryheid." Dis soos ek reeds voorheen gesê het, ek het Cecile leer ken op die kombuistafel en rondom 'n wilspastei. Cecile was ongelooflik gasvry. Hulle hele familie, Hentie ingesluit, het daar. Dis 'n wonderlike tye saam met hulle gekouer. En wat vir my altyd fantasties was, die kos op die tafel was nie hulle voorkeur te sê. Dit was wel van ons gehouden. En het vir altyd so treffend was, elke keer as ons by die voordeur ingestap het, was sy regtig bly om ons te sien. Jy het gevoel asof jy thuis kom met hierdie hartlike, hartlike verwelkoming van iemand wat regtig vir jou lief is en vir jou omgee.
Dan het Cecile een besondere gave gehad. Sy kon kospakkies pak, soos niemand wat my pad nog ooit meer gekruis het. Baie jare gelede het ek my honneurs gedoen by CBUT in Wellington. Verblyf was 'n probleem, so Cecile het onderneem. Elke naweek as ek my klasse gaan bywoon, het sy vir my kospakkies ingepak. Vir die Vrydag en die Saterdag, vir 'n volle 2 jaar. Weet julle nie oordryf nie as ek sê, dit was die keurigste koshakkies denkbaar. En Tinus, ek en jy het nou die dag ook daaroor gesels. Elke keer as jy verjaar het, het Cecile die boksies gepak met die keurigste hakkies van almal wat saam met Tinus gewerk het. Weet jy, sy het soveel liefde daarin gesit. As een mens het oopmaak, kon een mens daar liefde en omgee ervaar. Want sy het dit gedoen met alle omgee in haar hart. Ek moet nou ruiterlik herken, ek het al probeer om dit te doen. Maar my hart is nie so daarin, soos wat sy siel sit daarin was. Weet jy, en ek dink so, ons het nou vir sy siel vergroot. Vir my sal sy altyd die prachtige vriendin met die blonde haar wees, wat platforms dra en wat die mooiste rooi teenaal sit. In ons harte en in ons geestesoog sal sy siel nooit oud word. Sy gaan altyd bly soos wat ek al die 16 december verlede jaar gesien het. Weet julle wat was betref en die skool die 15 december gesluit is en sy het my onmiddellik laat weet ek en Anton die bellen kom kuilen. Toe aand het ons heerlik gesels en sien die vatte bestadie my hand so en sy sê vir my, O Sissie, dis al een teken van een wonderlijke vriendschap. Ons sien mekaar op die stadie so min, maar as ons mekaar sien, kan ons net aangaan waar ons met die vorige geleentheid opgehou het. Weet julle, daardie dag sê sy vir my, sy so bly dat ons kon kom eet te bellen. Want wie weet, dalk sien ons mekaar nie weer nie. Ek glo my hart sy bedoel, die jaar gaan uitloop en ons gaan mekaar nie weer in 2020 sien. Min weet dit dat daar die woorde van haar ongelooflik profeetie sal wees. Haar nabij familie, Tinus, jou sister, was ongelooflik trots op jou. Elke bevordering wat jy in jou werk gekry het, elke sukses wat jy behaal het. Dit het Cecile met my gedeel, met die grootste trots. Sy het ongelooflike waardering gehad vir die manier wat jy vir Tannie Margaret bygestaan het, deur haar hele siekte en toe sy later van tyd ook al baie versmuk was. Sy het herhaaldelik gepraat van jou goeie oordeel en hoe oordeelkundig jy met Tannie Margaret se finansies gewerk het. Sy het geweldige waardering gehad daarvoor. En Tinus, ek moet vir jou sê, jou sister het gedink, jy is absoluut die beste vangs wat op 2 bene loop. Weetie, ek dink dit sluit jou uit. Tinus, ons sal dit mis om jou sosiale lewe nou meer noukeurig te volg. Maar jou sister het jou ongelooflik lief gehad en ongelooflik baie waardering vir jou gehad. Weetie, weet jou, ek onthou julle troue. Ek onthou dit so duidelik hoe prachtig julle was en hoe jonk ons almal was. Nie dat ons nou oud is. Weet jy, ek dink elke persoon wat sy siel aangeraak het, wat in haar binnenkring was, het 'n beter mens daar uitgestap, as wat ons voor die tyd was. Ek dink sy siel het van jou ook 'n beter man gemaak. Ek dink sy het vir jou die geleentheid geskep om te wees wie jy is, om al jou stokperkies uit te oefen, en om jou humor met almal te deel, ongeag wie dit is. En Tinus het baie keer gepraat van Bokka wat vir haar absoluut die perfekte pasmaat is. Het het baie keer dat jy liefelik gekyk en gedink, hoe spesiaal, jy pas absoluut perfect soos 2 legkaarte. Rita, ek het jou die eerste keer gesien toe jy 'n paar dae oud was. Ek moet sê, jy het fantastisch ontwikkel van daai tyd af. Jy was nogal 'n skreeuende bondeltjie, maar genade, jy was jou ma se trots. Jou ma was ongelooflik trots op die dogter wat sy na 4 jaar dink het van getroude lewe gehad het. Weet jy, en soos wat jy groot geword het, het sy al die wonderlike oomblikke van jou groot word gedeel. En sy het met soveel lof daaroor gepraat. Sy was so trots op jou graad wat jy behaal het, dat jy so goed gedoen het, fantastiese uitslae gekry het. Sy het nog dieselfde aand toe ons by hulle gekeer het gepraat oor hoe goed jy jou beroep hanteer, al die uitdagings, fisies en emosioneel. Weet jy, Rita, wat sy my kon het, is ek kan jou kan. Ek sien, mooi
jy ook jou ma in haar hart gehad het, ook met jou. Jy het dieselfde vastberadenheid, jy's karaktervas. Jy dans nie vir die gehoor nie, jy doen dinge uit oortuiging uit. Weet jy, Rita, in jou sal jou ma se nagedagtes altyd voortleef. Weet jy, dan sommer so iets sien lig. Cecile was regtig 'n persoon wat geglo daaraan dat 'n sagte antwoord die grimmigheid afkeer. Maar wag tot die dag dat Cecile haar voet neergesit het. Voor hulle troue besluit Hentie om absoluut die regte ding te doen en vir hulle eiendom aan te skaf. Daar stadium die finansies knyp en Hentie besluit dis miskien 'n baie goeie idee dat hy tog vir hom 'n huismaat kry. Cecile is baie moppies met die idee van 'n huismaat. Tot sy ontdek dit is 'n aantreklike jong dame. Wel, daar was verskeie debatte oor hierdie huismaat. Ek moes op 'n stadium 'n bietjie gehelp het as bemiddelaar. Hentie het baie vinnig besef dat hy nie hierdie een gaan wen. En hy het maar finansieel sy planne agter mekaar gekry en die huismaat moes elders akkommodasie gaan soek. Maar watter klein prys om te betaal om met hierdie ongelooflike vonkel vrou wat my vriendin was, 'n lewenspad te kon stap. Weet julle, Cecile het nooit 'n pakkie of 'n geskenkie vir ons gegee, sonder dat daar 'n kaartjie of 'n bemoedigende briefie by was. Soos ek nou al vir julle gesê het, ek het geluister na WhatsApps wat sy gestuur het en teksboodskappe. En die mooi wat elke keer daarin uitgekom het. Weet julle, met my verjaardag verlede jaar stuur sy my 'n kaartjie met hierdie woorde op. Hallo my liewe sussie. Vriendin, sielsgenoot en hartsmens. Baie, baie geluk met jou spesiale dag. Weet julle, ek voel vandag so bevoorreg dat ek hierdie sielsgenoot kon wees. Cecile het 'n baie sprankelende persoonlikheid gehad. Wat ten spyte daarvan is sy ongelooflik baie kennis gehad, maar vriendekring kon sy na een hand toeval. Eintie, Rita en Tinus, ek dink dit is regtig ons almal se plig om sy siel se nagedagtenis lewendig te hou. Laat ons praat oor haar, laat ons haar spesiale gunsteling resepte maak. Laat ons haar herinneringsdae onthou. Die 6de Februarie is juis haar verjaardag. As 'n slotwoord wil ek net sê, sy sal altyd my pragtige blonde vriendin wees met die vonkel persoonlikheid. Sidi, rus sag. Waar jy ook al vandag is, laat dit jou. Ek terug op die lig. Ons sê dankie aan Martie. Klink sy het iewerste in die hoofweg gesit. Toe sy die boodskap gemaak het. En sy het nie vandag opgedaag nie, want sy sit saam met 'n glasie wyn en vier sy siel se lewe. Broer, suster, die groet van sy siel het so en ek wil amper sê 'n nare buismaak omdat COVID daarmee te doen het, nê. En ek het gewonder met die voorbereiding hiervan, ja, mens wil nie met COVID te doen hê nie, ons het te doen met iemand se lewe wat ons groet. Maar die konteks waarbinne ons vir haar groet is omdat hierdie onsmaaklike virus haar lewe kom neem het. En haar dood het nie net vir my nie, maar ek dink vir baie mense net eenvoudig laat besef hoe naby het die dood aan ons gekom. Nee, die dood is vir ou mense en die dood is vir siek mense. Maar nou kom COVID ons herinner dat die dood veel nader aan baie van ons is. Dit het so alledaags geword. Die dood het so onverwags geraak. En die dood kom so ongesiens op ons af, soos 'n dief in die nag. Dit kan jou tref, dit kan my tref. Dit het vir Cecile getref.
COVID laat ons denken aan die machteloosheid van ons als mensen, wat daar oor geen sê het nie. Ons kan daar niks doen nie. Ons sit net versla. Ja, ons is kwaad vir die Here, want ons wil vra, hoekom gebeur hierdie ding? Waar is die Here? En hoekom is het so ontydig? COVID laat baie van ons sit met vrees en bangheid oor hierdie ding. Skuldgevoelens. Was ek nie by die partytjie nie? Was ek nie daar nie? Was ek nie hier nie? Was ek nie die oorsaak nie? COVID maak ons vies oor die ongeëgtheid van baie mense oor hierdie siekte, omdat baie mense dit nog afmaak en daardoor onverskillig raak. En so kan ons lang praat oor hierdie ding. Dis binne hierdie context dat ons vandag vir Cecile moet groet. My eie verbintenis met die Crousiers is lang. Dit het nie eers by my begin nie. Dit het by my skoonma en skoonpa begin. Sy is nou 81 jaar oud. Sy het gister geval en haar heup gebreek. Maar nou moes ons gister toe nou so 6 uur in die hospitaal gaan sit. Dat sy nou deur die dramas gaan van plate neem en opgeneem word en so aan. Vanoggend 2 uur by die huis gekom. Maar terwyl ek by haar sit en Elyn die papierwerk probeer doen daar by die dokter, vertel sy vir my van julle. Sit sy, as sy stil sit, dan het sy nie pyn gehad nie, het ons nou oor julle gepraat. En kon ek agterkom dat ek my min weet van die Crousiers. Julle het al saam gekuier en goeie vriende gewees al voordat ek op die prentjie gekom het. Vertel sy vir my van julle ouers, Tinus, Hentie, en vertel my skoonma vir my dat jy blykbaar 'n bietjie frisser was toe as nou, en dat Cecile daarmee te doen het dat jy nou so mooi skraal is. Sy dink Cecile daarmee te doen. Sy vertel vir my van jou Tinus, en sy vertel vir my wie jy is, precies soos ons jou ken. Die week vroeër was ek by die oogkundige om te kyk of ek 'n bietjie 'n bril kan kry wat my meer moderner en bylaat lykie. En vra die oogkundige vir my, is die juffrou van Everdal by julle in die gemeente? Toe moes ons oor haar praat en kon ons oor haar praat oor sy siel. Julle het my vertel van mense uit die buitenland wat met julle kontak maak. Sy siel het so baie mense se lewens net eenvoudig aangeraak en bly in mense se gedagtes. Ek lees 'n stukkie wat ek nie weet waar ek het gekry het nie. En dit sê, sometimes it takes death to show us the beauty of life. Remember your lessons. Honor those that taught you. Live in the moment and never stop growing. You can't change the past, but you can live for now. Writing an epic tale of beauty and life. No excuses and no regrets. Hierdie Engelse stukkie, denk ek, sê vir ons dat ons deur ons lewe ons eie grafsteen opskrifte skryf. Of ons nissie se boodskapie skryf, nou dat ons met verrassings te doen het. En as ons so luister na wat ons nou hier gehoor het by die huldeblyk, dit wat ons kon hoor, en ons dink oor sy siel, en ek kan een of twee goed sommer net bysê wat ek hier by die familie gehoor het, terwyl ek 'n bietjie daar by hulle gesit het, wat my aansluit by wat Martie gesê het, enkele opmerkings oor hierdie vrou wat 'n geliefde ma en 'n ware vrou, 'n uitstekende suster, raakvatter, opvoeder, natuurlike aanvoeling het en 'n voorsiener is in ander mense se behoeftes. Iemand wat nie aan haarself gedink het nie. Klippe uit die pad uit gerol het vir ander mense. Gesien het daar's iets wat kan pla en daardie klip uit die pad gerol het. 'N rots vir die familie. Die belofte by jou ouma en by jou ma dat sy na julle sal kyk omdat ouma nie meer daar is nie. Sy het
met groot verantwoordelijkheid ander mense se belange op haar hart gedra. Tinus was haar vertrouweling, sy het geglo in Tinus, haar broer, en ons het dit by Martie ook gehoor. Julle het hierdie besonderse verhouding gehad, Tinus. En sy het geweet, as sy nie weet nie, dan sou Tinus weet. Rita het gepraat van al die klein, alledaagse goedjies, soos die Vrydag afsprake saam met jou ma. Sy was nie net jou ma nie, maar ook jou maat, jou vriendin, jou raadgever. Julle kon saam speel op bed, saam speeletjie speel en saam hare speel en kam. Julle moet nou maar verskoon as ek ook bedroevig raak. Ek sal probeer om nie te veel te doen nie. Net so het sy die liefde gedeel van haar skool en die kindertjies met wie sy oor die jare te doen gehad het in haar klasse. Vertel die familie vir my dat sy met die grootste vreugde en passie by die huis kon kom en kon vertel van die storiekies wat in die klas afgespeel het. En dis daai kindertjies wat nou uit die buiteland uit sê, ek onthou die juffrou en ek deel my meegevoel met julle. Baie dankie daarvoor. Die laaste keer wat ek met Cecile te doen gehad het, het sy my koers gemeet hiervoor by die kerk, het Hentie my aan herinner. Ja, en toe word sy siek. En in ons gesprekke met die familie, en in my eie gesin, het ek ook met COVID te doen gehad, gelukkig nie die dood nie, het ons besef hoe makkelijk een mens kan siek wees, en nie besef hoe siek jy is nie, met die kiem. Die sieke weet nie hoe siek sy is nie. En die familie weet ook nie altyd hoe siek die sieke is nie. Tot een moment waar haar nood aanbreek. En die nood groot is en dit optrede vra. Sonder dat die mens dit sien of voorsien. Binnen 5 of 6 dae dood. Cecile is en was die lig in die lewe van soveel mense. Haar lewensvlam word opeens geblaas en ons wat agterbly is bloot net verdwaas. Toch het ons nou so pas iets van haar grafsteenskrif gelees en gehoor uit die Hildeblyk. Ons het haar getuigskrif oor die lewe gelees en een klein stukkie van die epic tale and beauty of her life, no excuses and no regrets, met mekaar kon deel. Psalm 62, net by God vind ek rus, van hom kom my verlossing, net hy is my rots, my verlossing, my toevlugsoord, ek sal beslis nie wankel nie. Hoe lang gaan julle een man bly aanval? Vermoor julle almal hom, asof hy een muur is wat oorhel, een tuinmuur wat omgestoot word. Ja, julle beplan om hom af te stoot van sy hoë plek. Hulle hou van leuns, met die mond seën hulle, maar in hulle binneste vloek hulle. Vind rus by God, alleen, my siel, want op hom is my hoop gevestig. Net hy is my rots, my verlossing, my toevlugsoord. Ek sal nie wankel nie. By God lê my verlossing, my eer, my sterk rots, my skuilplek, vind ek in God. Vertrou te alle tye op hom, o volk, stort julle hart voor hom uit. God is vir ons een skuilplek, net een asemteug is die mens, onbetrouwbaar is mense, en op een skaal weeg hulle bijna niks. Saam is hulle ligter as een asemteug.
moet op afpersing nie staat maak, of op plunder julle ydele hoop nie vestig nie, of rykdom as het toeneem, moet julle hart nie daarop sit nie. Een saak het God bevestig, twee wat ek gehoor het. Krag is by God, by u, my Heer, is daar troue liefde, want u self beloon 'n mens volgens sy dade. Ek het hierdie psalm gelees. Ons het in hierdie psalm die psalmskrywer wat toegeskryf word aan Dawid. Sy nadenke oor die vraag of hy te midde van sy krisis God kan vertrou. Dis sy vraag. En dan is sy antwoord, ja, ek kan. God is eintlik die enigste skuilplek waar ons ons toevlug na toe kan neem. As een mens nou mooi gaan kyk na die psalm, dan sal jy sien, ja, hier's baie elemente in van 'n soort van 'n gesprek. Hier's elemente in van 'n klag, kla. Hier's elemente in van lof en danksegging, wysheid, hier's uitsprake en op die ou end sluit hierdie psalm af met 'n gebed dat 'n mens op die Here alleen kan vertrou. Daar's liefde en by hom is daar beloning vir jou dade. Daar kom by ons 'n beeld op, broer en suster, van iets of iemand wat bly stoot of druk met die bedoeling om te stoot, om jou oor die afgrond te stoot, of om 'n muur wat boop jou moet val en jou moet versmoor, is die beeld wat die digter hier gebruik. En COVID kom by ons in ons konteks op. Natuurlik het die psalmdigter 'n ander konteks gehad en ander vyande gehad wat omgevoel het, maar hier's mense en goed wat my wil druk, en my plat wil druk en my wil versmoor. Waarin sal ek vlug? Maar in ons konteks sit ons met hierdie onsigbare dodelike mag of krag, soos iemand dit noem, 'n doodsengel wat daar agter sit en agter hierdie muur sit en dit op ons probeer oorstoot en ons probeer versmoor. En 'n mens se natuurlike reaksie is nie as jy sit met voel hierse oor jou wil terugdruk, as jou reaksie is jy wil terugdruk, jy wil die muur regop hou en jy probeer jouself uitsit dat hierdie krag aan die agterkant dit nie reg kry om jou te oordonder nie. Maar die psalmdigter, hy verklaar, hy sê oor die plaas daarvan dat ek gaan my probeer uitsit en probeer terugstoot en probeer regop bly teen hierdie onsigbare mag wat op my druk, gaan ek nie toelaat dat vrees my oorval nie, maar gaan ek nie toelaat dat hierdie onheil op my afgestoot word nie. Ek gaan sit en my kalmte en my veiligheid by God kry en ek gaan by hom skuil. Hy is die rots waarachter ek skuil. Dis nie asof hy sê, hoor hierso, ek gaan nou nie meer bang wees nie. Ek gaan nou nie meer vraai nie. Ek gaan nie meer hartseer wees nie. Ek gaan nie meer ongelukkig wees nie. Dis 'n wilsbesluit van hierdie gelowige om te sê, ten spyte van al hierdie goed wat om my gebeur, maak ek hierdie keuse. By die Here sal ek my skuilings kry. Hy is die rots en al hierdie gestoot en gedruk word gekanselleer teen hierdie rots waarachter ek skuil. Ek sien in my geestesoog, vir u wat lief is vir kamp, 'n groot, massiewe sederberg, oorhang, kop, waaronder 'n mens sou kon instap, en skuiling vind, 'n grotagtige veiligheid, en beskerming teen enige onheilselemente. Tinus, jy het genoem dat Cecile die rots van julle familie en jou ma was. Na jou ma was. En ons kon iets daarvan verstaan as jy vir ons sê Cecile was die rots van julle gesin. As Cecile in die ronde was, het sy was julle okay. Ma sou kyk,
sis sou kyk, vrou sou kyk, dat die pille in die regte boksies is, jy weet eers wat die pille se name is, he. En die kospakkies, en what have you, sy siel is daar. Nou nog soveel te groter, sê die psalmdigter, is God ons rots. Hy weet wat sy pille ons moet kry, hy weet hoe ons voel oor COVID, hy weet wat diep, diep, diep hartseer en pijn is daar by ons, omdat sy siel die dood van ons weggeneem is. In vers 8, kom verklaar hy sy vertroue in die Here, en hy wil eindelijk vir ons sê, ek wil nou vir julle sê, nie net in die goeie tye vertrou ek die Here nie. Dis hierdie woordje van net, wat by een mens opval. As een mens sê, ek vertrou net op die Here, dan sê hy daarmee, daar is hier ander opties nie. Dis nie net in die goeie tye nie, maar ook in die verdwaasde tye, en in die moeilike tye, en in die doodse situasies, is daar hierdie een skuilplek, en dis by die Here. En dan gaan hy aan en hy sê, hoor jy so, dis wat ek glo, maar nou is dit die allie, ek nooi nou vir julle uit om jyselfde te glo. Dis ook om ek die gedig skryf, dis om ek getuig van my leven, my geloof in die Here, van wie, uit my ervarings en belewenisse, oor al die swaar en die seer in die leven, en nou nooi ek vir julle uit om jyselfde te doen. Ook julle moet net op die Here vertrou. Te alle tye. Hy is my, maar ook julle skuilplek. En dan in sy context sê, vergeet nou van al hierdie ander dinge, so status en rykdom en kennis en slim planne en skemas. Vers 11. En dan wil hy sê, alles wat mense bedink, kan jy in saam in een asemteug saamvat, die hele mensdom se asemteug. Dis al wat die mensdom kan beteken teenoor die grootheid en die veiligheid en die skuiling wat God vir ons bied. En gedink aan hierdie coronakrisis, al die stemme, al die planne, dien die ene is hier saam met my so die mekaar, jy nie weet of jy moet koei met rysyne drink en of jy wat jy moet maak of na wie jy moet luister nie. Al die wyshede, al die warboel argumente vir of teen, die beste manier om hierdie ding te verstaan en op te los. En terwyl ons wonder, val ons geliefdes, en weet ons, dat baie sterftes na ons oordeel te vroeg is, te gou is, te wreed is, te onvoorbereid is, kom vat het voor die voet, en het ons tans geen menslike teenvoeter daarvoor nie. Slechts net by God is daar vir ons skuiling. Is daar hierdie stilte in die grot, ja, waar ons kan sit en kan werk aan 'n oplossing. Ons kan die Here vertrou. Ons moet die Here vertrou. En dan vers 12 en 13 sluit hy af en hy maak hierdie gevolgtrekking dat het net by die Here is waar hy rus en krag is. En ek as dominee het hierdie vakansie gesit en ek het familie en vriende wat sommer so 2 per week sterf met COVID daarachter en vir myself afgevra wat goedkoop makkelike antwoorde bied die kerk, wat moet ons vir mekaar sê, moet ek nie van vooraf my Bybel gaan lees nie, wat geestelike leiding moet ons vir mekaar gee in die tyd soos hierdie waar ons nie goedkoop en makkelike antwoordjies vir mekaar kan gee nie. Dan kom ek terug, broer en sister, by, dat is net by die Here, die skuiling. Dat is die ander antwoorde nie, net by die Here. En Jesus, sy gesprek, en sy woorde, onderstreep hierdie psalm, as hy na ons toe kom, as die Seun van God en vir ons sê, kom na my toe, ek sal vir julle rus gee. Jesus, wat ook die dood oorwin het. En Jesus wat saam met ons kom sit het, toe ons hierdie onverstaanbare druktes
van die lewe kon beleef het, saam met ons die vraag gevra het, oor waarom goed met ons gebeur, saam met ons kom huil het, en vir ons die dood kom oorwin het. So ons moet toelaat, dat die Heere Jesus ons en vir julle in hierdie tyd kom skuiling bied. Net by hom is daar rus en vertroosting en veiligheid. En het die dood nie die laaste sê nie. Ons skuiling by die Heere het wel die laaste sê. Ferdinand Deist het ook een stukje geskryf wat vir my so mooi pas. Hy het vir ons een paar woorde nagelaat, hy is ook al oorlede. Hy het gesê die dood, die feit van die dood, maak vandag sinvol. Omdat vandag een dag van voorbereiding is vir die finale oorklimplek van die lewe. Die dinge wat ek vandag doen, my omgang met my medemens, my houding teenoor die lewe, my liefdevolheid en my liefdeloosheid, my liefde of my haat, het alles betrekking op my toekoms en daarom ook my lewe na die dood. Cecile leef voort. Haar vlam is geblaas, maar haar lig sal bly skyn. En ons is nou nog hier, midde in die lewe met sy COVID en sy ander uitdagings, hier waar God ons rots is en Jesus ons sy rus aanbied en die storms nie ons vrede kan steel nie. As familie en as oud gemeenskap of as gemeenskap is ons onomkeerbaar geruk deur sy siel sy ongevraagde wegneem uit hierdie lewe. Maar hierdie soms onverstaanbare skuilte van die Here is groter as enige krisis wat ons as mense ooit kan beleef. Mag julle daarin vertoef, mag julle hier in die skuilte van die Here vertoef, mag julle sy troos daar vind, en mag julle mettertyd, saam met die gelowige psalmdigter, ook julle krag en julle liefde weer by die Here optel. Ek gaan geleentheid nou gee, ek het hier so langs die mooi, wat julle opgestel het ter huldiging, ter nadenke van Cecile, gevra vir 'n paar kersen, en hier vir my een Christuskers as symboliek neergesit. Ja, en ons sê, Cecile se vlammetjie is geblaas. Maar, hieronder is kersies uitgepak, waar ons kan sê, die lig wat sy nagelaat het, gaan deur u en my, en deur allemaal van ons wat vir haar geken het, en by haar geleer het, om te lewe as kind van God, geleentheid gee, om sommer net kersie te kom aansteek, en vir haar so tot ziens te sê hier voor die Here en jou laaste eer te bewys. Dis vir u, as u vrymoedigheid om dit te doen, dis so 'n moment van stil wees, doen dit nou maar so, dat ons nie mekaar nader as ons social distancing doen nie, bly 1.5 meter en 1.5 uit mekaar uit, geef mekaar kans, ek gaan so 'n paar minute geleentheid gee daarvoor, kom ons gee die familie sommer eerste kans, sommer net so laaste tot ziens nadenke moment hier by hierdie kers. Jy is welkom.
Here waar hierdie prachtige mens in ons leven die leven verlaat het en die almachtige teenwoordigheid is en ons van haar afscheid neem en ons hierdie familie aan die kom opdra, vertroos, wil ons ook vir die dankie sê dat die groot woord nie COVID is nie, nie dood is nie, maar Christus, skuiling by God, en wat Jesus vir ons kom wys het, oorwinning, nuwe uitkyk, vreugde, blydskapheid, dankbaarheid, lief vir hierdie wêreld, omgee. En as ons hoor, Here, wat U vir ons gebring het en ons sit se sielse lewe langs ons neer of langs U neer en dan is ons so dankbaar vir haar lewe. En wil ons die lig en die vlam wat sy afgegee het en wat ons lewens aangeraak het, graag neem en ook verder dra in hierdie lewe. Hierdie lewe wat U ook lief het, hierdie wêreld wat U geskaap het en waar die dood nie vir U verskrikking is nie. Net by U is daar skuilplek en skuiling. En daarom kom sê ons vir U binne in hierdie skuiling, dankie vir haar lewe. Dankie vir wat en vir wie sy was. Dankie vir haar gawe aan haar familie, haar vriende en so baie ander. Dankie dat ons wonderlike herinneringe saam met ons kan neem. Inspirasie. En dankie dat ons kan regop staan en met groot vrymoedigheid kan omdraai na ons treur en ons hartseer en vir hierdie wêreld van U skuiling en U liefde te vertel. Rus vir ons elkeen toe na die mate waartoe U vir ons geroep het en vir ons gawes gegee het om U te dien. Amen. Broer, suster, daar's 'n pragtige blaadjie wat julle allemaal het, so ons gaan nie al die goed lees nie, dis nie nodig nie, julle kan ons lees. Die familie het gesê, ek kan dalk net die dankie vinnig onder julle aandag bring, Cape Gate vir hulle hulp, vir Jaco Wilna, Nico Swart, Elisna en Kenneth Brown, Dewald en Danel Tron, Jaco en sy Alberts, Wilna vir die blomme en die eetgoed, en allemaal wat ons kos bygestaan het en kos gebring het, ook vir die mense wat vandag se klank en se beeld gehelp uit saai het, en die het my gevra dat ek vir julle ook dankie sê. Ons gaan nou die seën van die Here uitspreek, en daarmee nooi ek vir u om dan te gaan in vrede en te weet dat net by die Here ons troos skuiling sal vind en dat die Here ons nie alleen los nie. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees gaan met julle almal. Amen. Baie dankie. Ons waardeer dat u gekom het en dankie dat u vir die familie kom ondersteun het. Ongelukkig nie broodjies en tee en kuiergeleentheid by die kerk nie. U moet vir ons asseblief daarmee verskoning, maar nie toelaat dat al die COVID regulasies vir u onderkry nie. Mag u 'n wonderlike dag verder hê. Dankie.
Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you'd just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight.